hoor met hart. Almal sê hoor met hart. My broer, my sis, daar's baie wat gehoor het. Daar's baie wat gehoor het, maar wat baie min wat baie keer God se hart gehoor het. Nou daar's 'n verskil. Ek kan God se hart hoor, maar dit beteken nie noodwendig ek verstaan nie, maar ons dink is as ek verstaan met my kop, dan het ek sy hart gehoor. Dis nie om God se hart te hoor beteken nie ek verstaan wat hy sê nie. Daar's 'n verskil. Dis 'n ongelukkige fyn lyn. Van ek verstaan nie wat hy sê nie, maar baie keer hoor jy God, maar omdat jy nie verstaan nie, dink jy jy het hom nie gehoor nie. Jy het hom gehoor, jy het daai stem gehoor wat sê dat jy dit moet doen. Maar in jou kop verstaan jy nie, want jy verstaan nie daai sin wat dat dit God kan wees nie, want God dink ek nie noodwendig sal so dink nie. Maar ek moet so in beweeg dat ek nie net hoor nie, maar dat ek sy hart hoor. Die disippels het nie noodwendig God se woorde verstaan nie, maar het baie keer sy hart gehoor. En as jy die onderskeid kan sien tussen verstaan en sy hart hoor, dan gaan God vir jou soveel dinge oopmaak. Because deep call unto deep, deep call unto deep, want God het jou hart oopgemaak vir God om te kom leef. Om God te, by God te kom leef. Nou onthou, ons praat altyd van, jy het nie drie harte nie, maar jy besluit waar jy jou hart sit. Ja, jy het 'n fisiese hart wat pomp. Dit is nou so. Maar dan met jou eie hart kan jy speel, as jy hom vir God gegee het en God het in jou kom woon, weet jy, jou gees is wederbaar, alles is volmaak in jou gees, Heilige Gees getuig in jou gees, ne? Sê die skrif, Heilige Gees getuig in jou gees, en jou gees weet presies wat God sê, in jou gees is the mind of Christ, die sin van Christus, you have the thoughts, feelings and purposes of God in your spirit already, so as jou hart by God is, positioneer jy jou hart eintlik daar waar jy, in jou gees, by jou gees, jou hart en jou gees is connect, maar jy het 'n siel, emosies, persoonlikheid, te wil, en jy kan besluit dat my hart boer hierso, in my siel. My hart word gevoed deur my emosies van op en af. My hart is seer, my hart is moedeloos, my hart is dit, my hart is dat. En ons spreek het oor my hart die hele tyd en emosie praat in my hart. Die omstandighede praat in my hart. Die seer wat iemand my gemaak het, praat in my hart. Hallo. Hart is die mees misleidendste van enige iets. Meer as wat die Satan jou kan mislei, is die jou hart die een wat jou kan mislei. As jy jou hart verkeerd positioneer, dan gee jy die vyand om jou te mislei. Maar as jy jou hart nie verkeerd positioneer nie, is jou hart in die plek waar Heilige Gees getuig in my gees. Wat beteken dit? Heilige Gees getuig in my hart. Heilige Gees getuig in my hart. Heilige Gees het die ereplek in my hart. Wat maak jy met die hart? Jy het hom vir die Here gegee, jy kan nie steel nie. Jy kan nie met hom rondspeel nie. Hy behoort aan God. Jy kan hom nie cheap hanteer nie. Kom ons sê, my hart is kosbaar. Net oor een rede, omdat hy vir God gegee is. En God in jou hart werk. Een paar van die woord sê, en hy het in sy hart gesê, so daar is een paar stemme in die hart. Jy kan kies om sekere goed te sê in jou hart, maar jy kan kies om in jou hart te sê dit wat God nie sê nie. Hy het hom in sy hart voorgeneem om sekere dinge te doen. Daar is besigheid wat gebeur in die hart. Jy kan God hoor in jou hart, maar jou hart is veilig wanneer jy hy gekoppel is hier by jou gees, dat Heilige Gees in jou gees praat. Intussen met Heilige Gees en jou gees, waar daar perfekte communicatie is, daar waar daar perfekte communicatie is, tussen Godse gees en jou gees, sit jou hart daar, waar daar perfekte communicatie is. In jou siel kan perfekte communicatie tussen hel en jou vlees wees. Wat maak jou hart daar? Wow! Jy speel bykie
Hierof, ons sê nou nie daar op afbob se stoep nie, nee. Maar jy speel rond daar so, en jy mors met die hart. Jy mors met die hart. Dan denk jy, ander mense mors met jou hart, dan voel jy in jou hart, jy is nou ver op, en jy moet jou hart beskerm. Ja, jy moet jou hart beskerm. En omdat jy jou hart wil beskerm, vat jy aanstoot, en omdat jy jou hart beskerm, onttrek jou hart, en omdat jy jou hart beskerm, onttrek jy van verhouding, en omdat jy jou hart beskerm, voel jy bevrees, want hulle gaan vir jou lach, as jy voor mense moet praat, omdat jy jou hart beskerm, en sê, en bevolgens, jy moet jou hart beskerm, eerste beginsel reg, bewaar jou hart meer as enig iets anders wat bewaar moet word, want daaruit is die oorspronge van die lewe, ne? Maar, waar jou skat is, sal jou hart wees. As jou skat is, jou emoties, jou opinie, jou persoonlikheid, dan sal jou hart, maar die hammering moet vat in jou siel, met wat ook al die vijand, en jou persoonlikheid, en jou vlees met hom wil doen. Nou, waar jou skat is, sal jou hart, as jou skat is, die Here en alles wat hy vir my het, dan is jy gepositioneer jou hart, in jou en by jou gees, by jou gees. Waar die Heilige Gees getuig, jy het die getuienis in jou hart, want jou getuienis tussen Heilige Gees en jou gees, is daar een perfecte getuienis, een volmaakte communicatie. Is ons met mekaar? Ons is hier, 2 Korintiërs 3:3, kan ons vinnig gaan. Omdat jy duidelik, allemaal sê duidelik, een brief van Christus is deur ons dienstberei, geskrywe nie met ink nie, maar met die gees van die levende God, nie op kliptafels nie, maar op die vleestafels van die hart, wanneer jy die woord oopmaak, wanneer ons die woord praat, mense wat met jou praat oor die woord, hulle is dienaars wat veronderstel is, om te skryf op jou hart. My vraag is, wie skryf op jou hart? Want skryf gaan daar geskryf word, as jy besluit, jy leer in die tyd soos hierdie, om op ander goed te focus, is reg, jy leer om nie respect vir God te hê, wat besig is en wat wil skryf op jou nie, dis nie die predikant nie, dis nie die pastoor nie, dis nie die selle nie, dis Heilige Gees wat wil skryf, en jy besluit, dat jy leer een arrogante lewe, dat wanneer jy die woord hoor, jy nie op God sal focus nie. Jy sal nie toelaat dat Heilige Gees skryf nie. So wie iemand gaan skryf, sonder dat jy hom uitnooi, as jy nie Heilige Gees uitnooi nie, sal die vijand homself uitnooi, want hy het die reg om homself uit te nooi, as jy nie bewustelik Heilige Gees uitnooi nie. Want dit beteken nie met elke keer sê Heilige Gees kom nie, beteken, ek sit met respect, ek sit met een leerbare gees, ek sit as een kind wat die vader vir my inspraak gee, ek sit met een situasie waar Heilige Gees die trainer, die counselor, die guide, hallo, die ene is wat alles vir my kan oopmaak, maar as ek nie Heilige Gees gaan toelaat nie, moet nie Bybel lees nie, moet nie woord toe gaan, as jy nie Heilige Gees gaan toelaat nie, want as jy Heilige Gees nie gaan toelaat nie, gaan een ander gees kom, en meer in jou inbou, dier die demoon van godsdienstigheid, demon of performance, demoon van veroordeling, want jy gaan net die veroordeling lees, jy gaan, ek gaan selfs sê die demoon van arrogantie, van ek kan hoor, maar ek ach my nie daar op nie, ek gaan nie daarna luister nie, want ek leer myself om iets te hoor, maar het beteken iets, ek leer myself hoe om fariseer te wees, ek leer myself hoe om fout te vind, of om self rechtvaardiging te, so iets gaan gebeur, jy maak die woord op, iets gaan gebeur, want jy maak die hart van God op, en die hart van God reik uit na jou hart toe, en jy besluit, dit gaan een kliptafel wees, of een vleestafel, en op die kliptafel, dis die gees van die dood, want die letter maak dood, die letter maak dood, hoekom kan die letter dood maak, want daar is ons een gesag in die woord, maar as jy die gesag van die woord nie koppel met die Heilige Gees, en alleenlik die Heilige Gees toelaat, om die woord vir jou op te maak, nie, my broer, my sis, as jy hart van klip soek, asseblief, hoor die woord, lees die woord, sonder die Heilige Gees, jy gaan een fantastische kliphart kry, dis die beste model, vir een kliphart, ek klip hard. Ok, dis daar ons wat die woord gehoor het, maar hulle het nie met die gees gedoen nie, hulle harte was so hard, dat hulle het gesê, ons doen God een guns, dier Jesus dood te maak, hier die ontzaglike voorrecht, dat God die Heilige Gees gestuur het, so dat jy jou in een intieme verhouding,
kan inlei, dat die woord vir jou kostbaar word, dat jy jou honger het. O God, geef my jou honger na die woord. Laat die woord vir my kostbaar word. Laat dit vir my lieflik word. Laat ek verlief raak op die woord. Amen. Maar net Heilige Gees kan dit doen. En die woord kan vir jou so kostbaar word, dat as jy hom oopmaak, God iets vir jou kan sê. En jy sê, so dat ek denk al gepraat het, ja, hier kry jy skrif. En Zakidori was die seun van Zakalonda, en Zakalonda die seun van Abianondon, en daai, ek wil, jy kan nie sy woorde sê nie, man. Ach, Heere, ek het iets gevra, en dis nou al wat ek kry, alright, nie, dit werk nie. Ek maar weer by die Heere hoor. Heilige Gees, wat sal jy vir my wou sê? Daar is beloftes deur generaties. Dan was die seun van dit, was die seun van dat, was die seun van dat. Dis al wat daar staan. Maar wat van as die Heilige Gees met jou wil praat? So kan jy hom 'n oomblik gee. En dat Heilige Gees vir jou sê, ja, jy het my nou nie regtig gehoor nie. Maar as jy dit nie vir jou sê nie, wat sê hy vir jou? Ek is 'n God van generasies. Respekteer jou vorige generasies. Bid vir jou kinders, bid vir hulle kinders. Dis die tyd nou om te bid vir jou kinders en jou kleinkinders, dat van generasie tot generasie sal hulle my dien, en in die dubbelstalwing, hulle sal erf, daar waar jy uit Egypte gekom het, dier die woestijn in Kanaan, hulle sal verstaan in Kanaan, hoe om nie in Kanaan in te gaan, they inherited Canaan, but they never took possession of Canaan, en dus ook om die Kanaanite en alle ander ons, die gemors in hulle kom gooi het, toe hulle nie in besit neem, hulle erfdeel nie, hulle het geërf, maar nie in besit geneem nie. O Heer, ek bid vir my kinders, my kleinkinders, wat ek deur, wat ek ever se woestijn gegaan het, dat hulle sal in besit neem, en nie net sal erf nie. Want as hulle sal erf, sal die vijand in besit neem, en hy sal 'n gemors van jou hart maak. Die eindste seëninge van God sal die vloek word in jou hart, want jou hart sit nou in die beloftes, en die Heere moet jou kom help met die beloftes, die Heere moet vir jou Kanaan gee, jy vertrou, want God het gesê, hy wil vir jou Kanaan gee, hy het gesê, maar hoor sy hart in die woestijn, hoor sy hart, hallo, as hy, die volgende deel, 10 gebooie, wie gaat ons, Exodus, wat gebeur, in Exodus 20. Eers in Exodus 19, God verduidelik sy hart, en hy sê, kyk, wat het ek met Egypte gedoen, ek het julle na my geneem, ek het julle nie na Kanaan geneem nie, ek het julle nie na die beloftes gevat nie, ek het julle nie na die visie toe gevat nie, ek het julle na my gevat. Let my people go so that they can worship me. Op een plek sê Moses vir Farao, laat Godse mense gaan, so dat hulle hom kan aanbid in die woestijn. Kom uit die gemorsheid, so dat jy God kan aanbid in die woestijn. Nie so dat jy Kanaan kan beerf nie, maar laat die robbies uit my lewe kom, laat die verslawings uit my lewe kom, so dat ek God kan aanbid in die plek waar hy sy hart met my wil deel, en dis by die berg waar hy sê, as julle vir my luister, julle sal die uitverkore geslag wees, julle sal die koninkryk van priesters wees, my spesiale eiendom, julle sal uniek wees hier op aarde, en dis wat God sê, en dit is wat jy vir die volk moet sê, dis die eerste ding wat God vir Moses sê, wat hy vir die volk moet sê, hoe fantastisch kostbaar hulle is, een koninkryk van priesters, sê hy vir hulle net uit die woestijn, toe hulle uit Egypte uitkom, wat die openbaring sê, dis tot in alle ewigheid wie jy gaan wees, konings en priesters vir ons God, gaan jy heers as priesters en konings, saam met God tot in alle ewigheid, en die ewigheidsdestiny, spreek God tot sy volk, wat nou net uit Egypte uitgekom het, en toe hy dit doen, toe deel hy sy hart. En nou is die vraag, hear with heart, hoor met hart, of hoor net godsdienstig? Wat sê ons? Toe ons op die punt kom, toe sê die Heere, ek is die Heere, jou God, jou machtige. Ek het jou uit Kanaan uitgevat. Kyk wat het God gedoen. Kyk wat het God gedoen. Eer om vir wat hy gedoen het. Hoekom sê God soveel keer in die Ou Testament, ek is die Heere jou God, wat jou uit die slawehuis uitgeleid. Onthou jy ons, en het sommer met die ou vertaling baie gehoor. Hoekom sê die Heere dit? Onthou,
onthou wat ek vir jou gedoen het. As jy fokus op die getuienisse van God, as jy fokus op die genade wat God oor jou laat vloei het, as jy fokus op die feit van, ek eer God vir wat hy gedoen het in my lewe, ek verstaan, en ek verstaan die genade wat hy aan my gegee het, dat ek kan wees wie ek is, en word wat ek moet word, en gaan waar ek moet gaan. Dan, kan ek dalk die 10 gebooie op 'n sekere manier sien, dat môre is dit nie, ek moet hierdie doen, ek moenie hierdie ding doen, ek sit hier so, maar ek hoor net wat ek moet en wat ek nie moenie, en ek hoor veroordeling, dit is jy wat die woord hoor, sonder die gees van God, maar aan 'n ander gees gaan saam met jou uitstap. Doen dit eerder saam met die Heilige Gees. So wat sê ons, die 10 gebooie? Los hom net daar, dankie. Die eerste 5. Allemaal onthou, ons het daar gepraat, oor die eerste 5 en die laaste 5. Wie onthou dit? 4. Vir julle moet julle maar koek vat na die tyd van die tyd. Die eerste 5, my woed, my sis, gaan oor jy en God. Die laaste 5, of die tweede 5, gaan oor jy en jou medemens. Nou, jy gaan onder die wet wees, as jy nie God se hart hoor. As jy nie met jou hart hoor nie, gaan jy onder die wet wees, klaar. Jy kan sê, ek is vry van die wet. Ons noem het losbandigheid. Losbandigheid. Onder die wet, jy is onder die vloek. You are in religion. Sonder die wet, lawlessness. Almal sê lawlessness. Losbandigheid, as jy glo, jy is sonder die wet, jy het jou eie keuse. Ja, jy het jou eie keuse. Ek en jy het ons keuse om ons lewe hel te maak en sommer soontoe te gaan ook. Maar daar is in die middel, is nie net religion nie, daar is in die middel een relationship waar ek in die wet is. Almal sê in die wet. Wat is die hart van God in die wet? Hoe hoor ek God se hart in die wet? Eerste een, sal geen afgode voor my aangesig hê nie. Wat sê God? In hierdie verhouding is dit ek en jy. Daar is nie plek vir ander goed nie. Hierdie verhouding gaan kwaliteit wees. Dis my hart en jou hart. Dis ek en jy. Almal sê ek en jy. Dis wat God vir jou sê. Dis ek wat op jou fokus en jy wat op my fokus, wat het inlei na die tweede gebod. Jy mag geen gesneerde beeld maak en voor hulle verbuig en hulle aanbid en dit, al hierdie goed. Wat sê God? In hierdie verhouding waar het ek en jy is, gaan daar kwaliteit, skoon aanbidding wees tot my en my alleen. Daar gaan 'n skoon intimiteit wees wat aanbidding. Aanbidding is intimiteit. You will be captured by me. Jy sal verwonderd staan oor my. Jy sal weet hoe om verwonderd oor my te wees. Jy sal vasgevang word deur my skoonheid. Vasgevang word deur wie ek is. My majesteit. En dan sê ek sal, die wat my lief het, tot in die duisendste geslag sal ek seën. Ek het so een passie dat jy my lief het en my liefde sal ontvang. Dat sal een passie, een skoon passievolle liefde wees. Almal sê skoon passievolle liefde. So God sê, ek en jy, eerste gebod, tweede, daar sal een skoon passievolle liefde, jylle kan hom maar neerskryf, en tweedens, hierdie skoon aanbidding wees, wat jy verwonder tot in ewigheid sal staan oor wie ek is. Die derde een, jy sal die naam van die Here nie eilig gebruik nie. God sê, daar sal respect in hierdie verhouding wees. Dit gaan nie een cheap verhouding wees nie. It will not be a cheap relationship. Want uit die oorvloed van die hart, loop die mond van oor. Uit die hart, loop die mond van oor. Hallo. So wat is in die hart? Daar is een respect vir God, want as jy my naam respecteer, dan sal jy veilig wees. Dan sal jy veilig wees. Die hel moet seker maak, die naam van Jesus word as 'n vloekwoord gebruik, want hulle mag nie verstaan die autoriteit in die naam van Jesus, want elkeen van die miljoene duivels het respect vir die naam van Jesus, en hulle weet, as die kerk van God, as die kind van God respect het vir die naam van Jesus, dan gaan ons moet waai. Dan het ons verloor in sy lewe. Dat ons verloor in sy emoties, verloor in sy denke, verloor in sy persoonlikheid, verloor in sy omstandighede. Ons het verloor as die man,
As daai vrou leer om respek vir God se naam te hê, dan is ons in die moeilikheid. Mag die naam van die Here nie eilig gebruik nie. Sien sy hart en jy weet, hoor met jou hart wanneer jy na die woord van God toe gaan. Amen. Ek gaan jou vry maak. Hierdien, gedenk jy Saterdag dat jy dit heilig. Ses dag moet jy arbeid en al die werk doen en sewende dag moet jy rus, want so het Jesus, so het God het dieselfde gedoen. Jesus kom en hy sê, ek is jou sabbatsrus. Wat sê God? Jou tye is in my. Jou tyd is 'n geleentheid wat ek jou gee, maar jou tyd behoort aan my. Wanneer ek sê dis tyd om te rus, sal jy rus. Wanneer ek sê dis tyd om met my te spandeer, dan sal jy dit doen. Wanneer ek sê dis tyd om die woord te leer ken, sal jy dit doen. Maar my boet my sis, hoe beplan jy staan met Heilige Gees? Heilige Gees, wat moet ek leer hierdie week? Wat moet ek in die woord vat hierdie week vir my? Heilige Gees, hoe moet ek tyd het? Heilige Gees, hoe lyk my tyd met u, met die Vader hierdie week? Dis as jy God eer met die vierde gebod, dat jy besef, tyd is 'n geleentheid, tyd is 'n kostbare geleentheid wat God my hier op aarde gee, wat ek met dankbaarheid ontvang. En die tyd noem ek, waar Paulus sê, my lewe is Christus, die sterwe is wind. Dit wil sê, my tyd môre is gelyk aan Christus. Wat beteken dit? Hy was so teenwoordig. Hy het my hier bemoedig. Hy het vir my hier gesê, ek moet dit doen. En toe doen ek dit. Maar ek doen dit toe met vrede, maar die vrede was God se vrede. Ek doen toe hierdie werk, ek het toe hierdie afspraak, maar daar was net hierdie wysheid. Die wysheid was wie? Dit was God. Dit was God wat my gelei het. Daar was hierdie situasie, maar ek het net besef, vrees gaan my nie dring nie, en op daai oomblik het ek besluit, vrees, jy gaan my nie dring nie, die liefde van God gaan my dring. God was so teenwoordig in dit. Ek sê nie, jy moet supergeestelik wees nie, asseblief. Maar ergens moet die lewe Christus word. En begin jy dit spreek, dat môre sal die lewe Christus wees. Christus sal in daai meeting wees. Christus sal in daai situasie. Christus sal, want ek sit oor die finansies, want ek sit met die strategie en die besigheid, want ek sit met die verhoudinge wat ek daar het. Ek sit met die ou wat ek moet fire, want ek sit met die ou wat ek moet aanstel. God gaan daar wees. Dit is nou klaar, hy gaan daar wees. Die vraag gaan wees, gaan jy hom ignoreer of nie? Gaan jy hoor wat hy in jou hart sê, of gaan jy hoor wat jou logiese denke sê? Hoor met hart. Dit was die vierde gebod, tussen jou en God. Jou tyd is syne. Jy vra vir God, wat moet jy doen met jou tyd? Jy gee nie vir God tyd as die verskoning, hoekom jy nie tyd het om by die woord uit te kom, nie tyd het om te bid nie, nie tyd om met iemand te praat oor Jesus nie, nie tyd om te verstaan wie jy is in God nie, nie tyd om net met God te kan gesels en laat hy met jou gesels nie. Dan steel jy die tyd. Dit is daar hoe gaan, want het is een gave uit sy hand uit. Amen. Altyd wat ons vir die ou mense sê, en daar in die oude thuis, waar ook al jy sit, dis nie tyd om dood te gaan nie. Hoekom lees ek nog hier op aarde, Here? Dis tyd om te bid, dis tyd vir die generaties, dis tyd om die land te sien, dis tyd om daai groot kanone te wees daar agter. Ja, die ouens daarvoor, hulle skiet met al die goedjies, maar die ouens wat daai groot missiele hier van agteraf skiet, daai groot missiele, dis die oumas en die oupas, wat daai knoppies druk met hulle gebede. Maar die, wat het losskiet daar voor die kleinkinders, voor die volgende generatie, dat losskiet, hulle weet nie wie die missiel afgeskiet daar ver achter nie. Hulle weet nie wat er oumas en oupas het gedoen het nie. Het is nie tyd om te wacht vir die dood nie. Moet nie respect vir God nie heen nie, vir die tyd wat hy vir jou nou gee nie. Amen. Nummer 5, wat was het? Eer jou pa en jou ma, so het jou daar verleng kan word in die land waar die Heere jou God aan jou gee. Wat sê God? Maar dit is nie meer God nie, dit is ons nou mens. Nee. Dit is die enigste gebod met die belofte. God sluit af in die 5 gebooie wat oor hom en jou gaan, met die feit van, ek het beloftes vir jou, ek het die toekomst vir jou, maar dit is alleenlik in die context van eer en respect. Satan en die duivels het respect vir God. Ek bedoel, toe hy daar opdag, hard loop die man en sê, wat ek met u te doen, het u gekom om my te pynig voor my tyd. Hy het respect vir God. Maar weet jy, nie vanuit die plek van aanbidding, nie vanuit die plek van nederigheid. Nederigheid gaan die eer vooraf.
from humility there will be honor. Maar as jy nederigheid verstaan, weet jy hoe om respek te hê. Eer jou pa en jou ma vanuit 'n plek van nederigheid. Nederigheid wat sê, Here, as dit nie vir u genade is nie, gaan ek 20 keer meer foute maak as my pa en my ma. Soek generasie vloeke uit die hel wat deur jou generasies gewerk het deur te sê, ek gaan nooit soos my pa wees. Ek gaan nooit soos my ma wees. Sê dit. Skree al die duiwel, sê dit, so die generasie vloeke kan werk in jou en jou kinders en jou kleinkinders en die Satan per generasie net meer gesag kan hê in jou lewe. En die duiwels kan lewe in die land wat die Here eintlik aan jou gegee het. Of vanuit 'n plek van nederigheid. Eer jou pa en jou ma. Eer daai leier. Eer daai selleier. Eer daai man. Eer daai vrou. Hoekom? Omdat daar nederigheid in jou hart is en 'n ontsaglike besef dat wat jy is, is net genade. Is net die bloed van Jesus. As jy gearresteer is, en as jy bly geskok wees, as jy geskok bly oor wat Christus aan die kruis vir jou gedoen het, my boet, my sis, gaan dit moontlik wees om te eer, ten spyte van die foute. En jy sal jou toekoms sien. Jy sal, you will inherit the Canaan. Jy sal nie hoef te veg nie. Te veel veg ons vir die toekoms. Te veel veg ons vir voorsiening. Te veel veg ons dat môre alright sal wees. Omdat ons nie hierdie beginsel verstaan. Van God het Kanaan oopgemaak. God sal met die vyande deel. God sal met Jericho deel. God sal die pad vir jou oopmaak. Want hy wil hê, jy moet kan sê, Here, dit was u en ek sê baie dankie. Dis vir hom 'n kiek. Dis vir hom 'n vreugde. Want as sy kinders kan sê, dankie papa. Mag dit jou lewe wees. Dis jy en God. Ons praat van hoor met hart. Nou praat ons, God sê, jy moet my hart hoor, wanneer ons, wanneer ek praat oor hoe jy moet optree met mekaar. Jy mag nie, wat is die volgende een? Doodslaan nie. Dis die eerste een, ne? Ja. Na ons eerste lekker fight het my vrou gesê, ek moet lewensversekering uitneem. Alright, nie heeltemal nie, maar amper. Sy moet kan skor op die deal na die tyd. Nee. Wat wou ek nou sê? Alright. Vrees vir die dood het oor my gekom. Okay. Jy mag nie doodslaan nie. Wat sê die Here, my boet, my sis? Vader sê vir jou, ek het 'n lewe vir jou. En niemand mag jou vernietig nie. Niemand mag jou doodslaan nie. Kan jy dit hoor? Kan jy dit hoor? Dat jou lewe so kosbaar dat God sê, niemand mag aan jou raak, jou vernietig, jou doodslaan nie. Nie met lewe, nie met woorde. O, ons gaan nie vandag, ek gaan ons nou nie my broer doodslaan môre nie. Hallo, goeiemôre. Maar wat se dood spreek jy? Wat se dood spreek jy oor mense wat politieke partye verteenwoordig? Mense wat mislei is, ja. Baie keer, baie mense wat mislei is, baie mense wat kompromeer, maar wie gee jou die reg om dood te slaan? Wie gee jou die reg om dood te spreek? Want die tong is aangesteek uit die helle, het jy wat praat en sê, ANC is net so, EFF is net so, daai ouens is net so, hierdie ouens is net so. Jou tong is uit die helle aangesteek, my boet, my sis. Ongelukkig, maar duisende Christen is die tong uit die helle aangesteek, wat so praat, maar baie keer in ignorance. Maar Heere God, my tong moet aangesteek, as hy uit die hel uit aangesteek kan word, wow, duisendmaal meer uit die hemel, met die vuur van die Heilige Gees, dat wanneer jy praat, die Heilige Gees oor julle kom, sal julle my getuienis wees. Wat beteken dit? As die Heilige Gees oor jou kom, sal jou tong los wees. Nie los om te sê wat jou vlees sê, wat jou emoties sê, jou tong sal los wees, want die Heilige Gees het oor jou gekom. En dan sal jou tong los wees om vir ons te bid. Los wees om te sê, Here, as ek nie genade is nie, is ek 10 keer erger as Malema. Maar sien hom, met die genade. Gee hom drome, Here. Jy kan het bid, seker, mag die vuur van die Here oor hom wees. Maar, met die regte gesindheid. Hallo, is ons met mekaar. Jy het nie reg om dood te slaan nie.
Want as jy respek het vir die God wat uit jou uit Egypte uitgehaal het, as jy respek het vir die God, dan sal jy weet, God sê, bid vir die regering. Bid vir daai, bid vir daai. Vir jou vyand, gee hom water, gee hom dit. Asof vir die Here. So mag die Heilige Gees jou gebruik om 'n ambassadeur van 'n ander koninkryk te wees. Jy staan nie eersens vir 'n sekere party nie. Jy staan vir 'n koninkryk. Jy is nie van hier nie, jy is gestuur. Almal sê ek is nie van hier. Ek is gestuur. Hallo. Toe die groot roeping, die groot stuur is van Jesus in Johannes 17. Toe sê hy, julle is in die wêreld, maar nie van die wêreld. En toe sê hy, soos die Vader my gestuur het, so stuur ek julle. Maar eerstens, verstaan net, jy is nie van hierdie wêreld nie. Jy is in die wêreld, maar jy is nie van hierdie wêreld nie. Maar jy moet God se hart hoor. Jy staan vir 'n sekere party. Maar daai koninkrykspartij, die koning sal vir jou sê, hoe stem jy vir God se beginsels? Amen. Hoe stem jy? En maak seker, daar is een Josef, daar is een Daniel in die regering, wat die wil van God sal uitspreek, onder leiding van die Gees. Laat het so wees. Ons is nog hier red, dis, mag jy doodslaan nie, dan mag jy echt breekpleeg nie. Jy mag jy sê op jou vrou nie. Mag jy sê op jou man nie, dis nie al nie. Want sê God, ek het verhoudinge in jou leven geplaas. Niemand mag die verhoudinge breek nie. Ek het kwaliteit verhoudinge in jou leven gesit. En ek sê, niemand mag die kwaliteit verhouding met jou breek. God sê, jy mag, niemand mag die kwaliteit in jou destroy. Niemand mag van jou steel, niemand mag jou vernietig nie. Hallo? Die kwaliteit verhoudinge. Ek beveel ander om jou. Niemand mag die kwaliteit verhoudinge met jou breek nie. Hoor jy Godse hart vir jou? Maar so dan ook jy, want wat jy saai sal jy maai. Nie daarin, jy mag jy steel nie. Jy mag jy steel nie. Niemand mag van jou wegvat wat ek jou mee sien nie. Niemand mag van jou wegvat wat ek jou mee sien nie. Hallo? So dit wat ek vir jou gegee het, wees een rentmeester daarvan. Maar jy kan, jou vlees kan van jou steel. My boet my sis, jou eie vrees kan van jou steel. Jy kan die einste dief wees. Jou siel kan die grootste dief wees van dit wat God vir jou het. Want jou siel en jou emosies is jy te bang om uit te stap. In jou siel is jy te dalk in die verlede, te lei om by die woord uit te kom en te hoor wat God wil sê, te lei om discipline op jou gebedslewe te sit. En daai goed wat in jou siel is, jy sit 'n klomp diewe daar, man, wat van jou steel. Never mind van ander, want jy gaan die goed wat in jou aangaan, dit wat daai dief in jou sê, gaan jy vir ander sê. Daai dief se strategie met jou, maar daai dief, Johannes 10:10, die dief het gekom, die dief, almal sê die dief. Die dief het gekom om te steel, slag en te verwoes, maar ek het gekom dat julle lewe en lewe in oorvloed kan hê. So die dief, mag jy steel nie, mag jy steel. So hoekom gaan jy die dief toelaat in jou huis? Deur met issues te sit met die persoon, deur net met negativiteit te sit, deur met compromise te sit, deur met hierdie goeikies te sit, wat as jy die woord hoor, of as iemand, een sekere persoon die woord praat, dan is jou hart net toe, is alright. Luister vir die dief. My vraag is, is die dief in jou? Jy sê, dit is squatter camp. Maak jy huis skoon. Maak jy huis skoon. Hallo? Daan jou siel, maak jy huis skoon. In Jesus naam, want jy hoor God se hart, God het vir jou, en God het vir jou een deel om nou te geniet. Maar wat jy is met Heere van by God sal hoor, as jy die 10 miljoen kry, wonderlik, so het ons laatste sê, jy moet vir die Heilige Gees vra. Wat is dit? Hierdie moet jy weer invest. Hierdie praat ons nie eens oor nie, want dit is jou 10 en offergave. Hierdie moet jy die mense mee sien. Die mense, Heere. Hierdie moet jy vat vir vakantie. Wow, Vader wil my sien met hierdie bedrag vir vakantie. Ach, en geniet die vakantie, maar nog 10 maal erger geniet jy die vakantie, omdat jy weet, Heilige Gees het vir jou gesê. Jou pa in die hemel het vir jou gesê, ek wil, hey, jy moet dit gaan geniet, daarie.
Maar laat God die finale sê oor dit wat hy vir jou geet, want andersins gaan die dief wat steel, slag en verwoes sê, as jy nie bewustelik vra, Here, wat moet ek doen? Wat moet ek doen met dit wat jy vir my gee nie? Jy sal nie steel nie. Jy sal nie steel nie. Selfs jou eie siel, jou eie vlees, jou eie compromise mag nie van jou steel nie. Moet nie die dief toelaat nie. Moet nie met die dief loop nie. Amen. Dit was so, gaan nooit meer so wees nie, Jesus naam. Dit is nummer 8. Dit gaan nou alles oor hoe is ons met mekaar. Die type van kwaliteit huis, kwaliteit lewende stene wat vorm God se huis waar hy kom woon. Waar hy kom woon. Sê die verder, wat sê God verder oor hy kwaliteit huis waar hy wil woon? Nummer 9, jy mag geen valse getuies teen jou naaste spreek nie. Wat sê God? Wat sê jou pa? Niemand mag sleg van jou praat agter jou rug. Niemand mag lieg oor jou agter jou rug nie. Of voor jou nie. Almal moet net die waarheid praat oor jou. En die waarheid in liefde, duidelik, sê die skrif. Ek wil nie hê, sê jou pa, dat mense sleg van jou praat. Ek wil nie hê, hulle moet skinne oor jou nie. Ek wil nie hê, hulle moet lelik praat. Ek wil nie hê, hulle moet jou oordeel nie. Dis my hart vir jou. Hoor jy met hart of hoor jy nie die wet? Onder die geest van godsdienst. En nummer 10, jy mag nie as het vrou begeer, jy mag nie sy kar begeer nie, sy wat ook al, sy gouwe tand, sy whatever. Jy mag dit nie begeer nie. Hallo, is ons nog met mekaar? Wat sê God? Laat jou begeerte altyd na my wees. En dit wat ek vir jou gee. En in dit sê God, wees vergenoeg met wat jy het. Jy kan daar skryf vergenoegdheid, jy kan skryf daar dankbaarheid. Want as jy dankbaar is vir wat jy het, en as jy vergenoeg is met wat jy het, my boet, my sis, een van die eerste goed is, jy sal nie jou naaste se goed begeer nie. God sê, wees dankbaar vir wat jy het. Wees dankbaar vir wat jy het. Wees vergenoeg met wat jy het. En verstaan wat ek vir jou gegee het, het jy ontvang in die hand van die Vader. Want elke goeie gave, elke goeie gif, die oud vertaling, daar sê in Jakobus 1, kom van die Vader wat van bo is. Daai kostbare geskenke uit my hand, kom van my. Eer my daarvoor, geniet dit, maar wees vergenoeg in jou omstandighede, want in my het ek vir jou alles gegee. Dis die 10 gebooie. Goed, dis eindelijk ook introduction. Halleluja. Wees vergenoeg met 'n lang preek, nee. Sê my skuld nie, dis allemaal wat vrees dat ek lang preek met my bind daarmee, Marius. Sal nie name noem nie. Alright, wat sê ons? Ouens, al wat ek dan verder, wat ek hierdie skrif wil gooi, is Lukas 8 vers 15. Wat wil ek met dit sê? Alles gaan oor die hart, die gelykenis van die saaier, alles gaan oor die hart. Die ergste van alles is, van die eerste een, die saaikie wat in die pad geval het, die skrif sê, dis iemand wat het in sy hart ontvang het. Maar hoe ontvang jy dit in jou hart? Toe die voels gekom, weggepik, net so. Jy het gehoor, jy sit hier so, maar jy is so gewoond om die woord te hoor, en jy het dit al gehoor, en jy het al een hele voelnes in jou kop, man. Nie kraaienes nie, maar alright. En die klomp aasvoels, kom vat, en eet van jou, lekker. So hy, die voeltjies is lekker opgewonde, as jy uitstap, dan hulle kos, want wat gaan hulle doen? Hulle gaan hy woord wat jy gehoor het, gaan hulle eet. Hulle gaan hom eet, jy gaan hom nie eet nie, want of jy gaan die woord eet, of die voeltjies gaan hom eet. Kom ons sê, of ek gaan die woord eet, of die voeltjies gaan het eet. Is jylle met my? Nee, aan die ene, daar sê, hy dit in sy hart gevat, maar weet jy wat was in sy hart? Die klippe, rotsachtige plek, die harde hart. En hy dit in die hart gevat, maar daar was nie, he didn't find root, hy kon nie wortels, hy kon het nie in die diepte vat van wat God bedoel het met dit nie. Jy het nie so respect vir dat jy dit in jou hart hou, al verstaan jy dit nie, maar jy gaan het in jou hart hou wat God gesê het.
So, dan haal ek nie die klippe uit nie en jou grond, wat sy woord ontvang is rotsachtige plek, rotsachtige plek. En so ook met die vuilgoed. Jy sê, jy hou die issue met die persoon, jy hou die compromise, jy sit hier of jy sit by die persoon, of as jy aan die persoon denk, dan fight jy met die persoon in jou kop, dan weet jy, jy het a lot frot issues, man. En jy fight met jouself selfs, issue met jouself. Hoe ook al, en dit is die vuilgoed wat daar is, en hy of klomp vuilgoed. Ja, wat daar in jou siel kan aangaan. Hy verstik die woord. Ek voel het gaan rof met my. Gaan het rof met my, omdat ek goed toelaat wat die woord van God verstik in my. As ek die woord van God ontvang, dan word het nou hier binnen. Paulus sê op een plek, julle het issues met my, maar julle het het nie met my te nou nie, maar het is te nou in julle binnenkant. Julle versmoor in julle binnenkant met goeikies wat gebeur. Daarom ons noem het oorsensitiviteit. Daarom as ek in sekere omstandighede kom, kan ek voel ek versmoor. As sekere goed met my gebeur, kan ek voel ek versmoor. Want hierdie vuilgoed, kom vuilgoed wat ek toelaat, versmoor die woord. Dan sê hy, maar die goeie grond, wat in die goeie grond val, dit is die wat nadat hulle gehoor het, die woord in 'n edele en goeie hart hou, almal sê hou, en met volharding vrug dra. Wat is vrug? Vrug is net gelyk aan gehoorsaamheid. Vrug is gehoorsaamheid. Onthou, vrug is nie, daar is sukses op dit en dat nie. God sê vir Jesaja, vir Jeremia, ek wil hê jy moet praat, en wat jy sal sê, sal jy sê. Want ek sê dit vir jou, maar jy gaan onsuksesvol wees. Dankie Here vir die bemoediging. Jy moet sê wat ek sê, maar hulle gaan glad nie vir jou luister nie. Sê die Here vir hom sommer voor die tyd. Jy weet, dankie Here vir die bemoediging. Dat ek onsuksesvol gaan wees. Wat is sukses? Wat is vrugdra? Is om gehoorsaam te wees aan die Here. Los die gevolge aan hom. Daar, jy kan nie. Paulus sê, een plant, een maak nat, maar God laat groei. Die groei, sê nie, die sukses nie, dat jy suksesvol nie. Die gehoorsaamheid, maar vrug is gelyk aan, almal sê, vrug is gelyk aan gehoorsaamheid. So my boet, my sis, wat God vir jou sê, bære dit in jou hart. Hallo, die moeder van Jesus, Maria. Sy die woord in haar hart gebeur. Sy die woord in haar hart gebeur. Ons is nog hier. Volgende skrif. Wat is skrif is die volgende? Laat ek my eerder kyk wat gaat hier aan. Het julle daar so? Daar sê. En mag ons Here Jesus Christus self en onze God en Vader, wat ons lief gehad het en die ewige troos en goeie hoop en genade gegee het, julle harte vertroos en julle versterk in alle goeie woorde en werke. Die goeie werke wat God vir jou voorberei het, my boet, my sis, die goeie werke wat God vir jou voorberei het, moet kom vanuit 'n versterkte hart. God die Vader, die Jesus Christus, wat is die groot werk wat hy gaan doen? Jou hart versterk. Hy gaan jou nie, eerstens, ewige troos, goeie hoop en genade, so dat jy die goeie werke kan doen. Nee. Hy gaan dit doen om wat te doen? Om julle harte te vertroos. En dan so te versterk julle harte, so dat in al die oorvloed van jou hart, gaan die goeie woorde, goeie werke, want daar is 'n goeie hart wat oop is vir God, wat versterk is, en daarom, omdat jy jou hart gesit het in jou werk. Dis nie net môre doen jy, maar net jou werk, want het word van jou verwag nie. Dis alright. Doen jou werk met een hart van klip onder die wet, want jy moet dit doen, anders het jy verloor jou job. En God sal organise, dat die een ou met jou sleg hanteer, God sal organise, dat jou baas nie met een smaal vir jou dankie sê nie. Want God wil hê, jy moet leer om het vir hom te doen. God is die jaloerse God, wat wil hê, jy moet het doen vir hom, wat jy sal sê, Here, ek doen het omdat ek jy lief het. Ek doen het hierdie goeie werke, omdat jy dit vir my voorberei het, nie my baas nie. Ek doen hierdie werke, omdat jy dit vir my voorberei het. Amen. Alright, volgende een. Jy het die skrif neergeskryf. Hier is het om aangekyk, om lief gekry. Dit is die ryk jongman.
Een ding kom jy kort, gaan verkoop alles wat jy het, gee dit aan die armes en jy sal 'n skat in die hemel hê, kom dan hier neem jou kruis op en volg my. Hy het treurig geword oor die woord en bedroef weggegaan, want hy het baie besittings gehad. Jy kan baie besittings hê wat die Here jou mee seën, geen probleem. Wat was die probleem? Hy het nie met hart gehoor nie, want sy hart was in sy besittings. Want sy hart was in die besittings. Wortel van alle ewels, geldgierigheid. Wortel van alle ewels, maar ook hart geplant, soos 'n wortel in wat? Daar diep, jou hart gaan lekker diep gaan, maar jy moet lekker diep in die woord gaan. Amen. Maar 'n ding wat diep 'n impak kan hê, wat jou diep kan vernietig, wat diep in jou gif kan los, is geld. Sê God. Of jy nou sien as gebrek van aan geld, of jy sien as jy baie geld het, maak nie saak wat nie. Maar geld as verskoning, geld as 'n sekuriteit, geld is 'n misleiding. Misleid, Here, as ek U het, het ek al. En beweeg van af daardie plek. Maar hy het bedroef geword. Maar hierdie man, my boet, my sis, hierdie ou het alles gedoen. As die Here, wat moet ek doen om gered te word? Ek doen dit. Dit is wat jy moet doen, sê Jesus. Hy kom en sê, Here, ek is getrou. Al daai goed het ek gedoen. Dit. En die Here neil hom op hierdie een punt. Nee, hy neil hom op hierdie een punt nie. Hy wys vir hom die wortel wat in jou is. Moet jy afkap. Hoekom moet hy nou? Dit beteken nie, God gaan hom nie môre oor 'n môre weer seën met alles nie. Dit klink rof. Maar God sê, hierdie wortel, hierdie finansies, hierdie wat jy het, hierdie rykdom, daar's 'n wortel in dit wat gif het. Is die wortel van geldgierigheid. Wortel van alle ewels. Here, mag die Here vir my en jou help, dat as ons baie keer 'n ding moet afkap en wat gewortel is in 'n klomp gif, en hy gaan gif trek, of jy nou wil of nie, daai wortel gaan gif trek. Kap hom af, en die Heilige Gees moet wys. Amen, is ons hier, jy moet gewortel geanker in sy hart, nie in die geld nie. Next one. Gee ag op jou voet. Kan jy glo? In Engels is dit Prediker 5 vers 1 en in Afrikaans is dit 4 vers 17. Gee ag op jou voet as jy na die huis van God gaan, want om nader te kom en te hoor, is beter as dat dwaase 'n slagoffer bring, want hulle het geen verstand nie, sodat hulle kwaad doen. En dit is 'n rowwe een. In die Engels kan ek hom maar so vir julle sê, guard your steps to draw near to hear and obey. Almal sê, hear and obey. Afrikaans sê, nader te kom en te hoor. Maar daai hoor van die Bybel praat van hear and obey. Amplified sê, come, draw near to hear and obey. Is julle nog hierso? Want jy kan slagoffer bring, jy kan vir die Here die goed doen, jy kan van daai goed doen. Die Here, die woord sê, jy's 'n dwaas. 'n Slagoffer, hy het die slagoffer gebring, man, hy het die beste offer gebring, hy was die beste koei, of die beste bul, of die beste skaap, wat hy gebring, hy het die regtig die beste een gebring. Maar hy moes gehoor het, wat God sê, en dit gedoen het. En net om al jou offers te bring, maar jy hoor nie wat God sê nie, dis 'n dwaas. Hulle het geen verstand. Kom ons sê, ek het verstand gekry. Ok, want ek bekeer my mos vandag. Ok, dat ek gaan by God hoor en ek gaan doen net dit wat hy sê. Amen, jy moet God se hart hoor. God se hart hoor. As jy net hoor wat hy sê, jy sal Isak doodmaak op daar op die berg. Jy sal Isak doodmaak, want jy gaan nie sy hart hoor wanneer hy met jou praat nie. Hallo, jy moet sy hart volg. Alright, die volgende een, is daar nog een? Ek sal julle een hart gee, almal sê een hart. Skrifte in Engels wat ook praat van 'n undivided heart. Een hart, jy gaan nie twee stukke van 'n hart hê nie. 'N nuwe gees, dis wat Heilige Gees doen, my sis. Dis net Heilige Gees wat jou een hart, Heilige Gees wat jou 'n nuwe gees gegee het. In julle binneste, ek sal die hart van klip uit hulle vlees verwyder en hulle 'n hart van vlees gegee, sodat wat? Sodat hulle in my insettinge kan wandel. My verordeninge kan hou en dit doen. Hear and obey.
Hulle sal vir my volk wees, ek sal vir hulle God wees. Jy gaan sien dat jy God se eiendom is, soos wat Exodus 19 begin het. Julle sal sien, julle behoort aan God en julle sal sien hoe God julle God is. As julle hoor en doen. En as jy sukkel om te hoor en doen, te doen, dan gaan jy een trappie terug en sê, Here, waar is my hart hard? Help my dat ek een hart sal hê, nie 'n verdeelde hart nie. Hy wat 'n verdeelde hart het, dubbelhartig, Jakobus 1, moenie eers jou tyd mors om te dink jy gaan iets van God ontvang nie, die skrif sê nee, jy gaan niks kry nie. Jakobus 1. Maar 'n onverdeelde hart, kry daar een plek, sê Heilige Gees, kom doen dit. Selfs as ons vandag praat oor die uitstorting van die Gees. Vervul my met die Gees, Here, dat my hart kan hoor en dat ek kan doen. Daar sê, en die laaste een, denk ek, en ek sal julle een hart gee en een weg, om my altyd te vrees, hulle ten goede en hulle kinders na hulle. God het 'n behoefte om jou te seën. God het 'n behoefte om jou te seën. Die volgende vers praat van, hy is so gereed om jou te seën. He is so ready. Hy hou homself so gereed. In die Amplified sê hy, he is excited. Hy is opgewonde om jou te sien. Weet jy, soos een pa, of is baie keer een kind vir, wat een persent gekom het vir pa of ma, hulle is so excited om vir hulle te gee. Of ouer wat so excited is om vir die kind te gee. God is so excited om jou te sien in soveel facette van jou lewe. Maar vir dit, vir my om dit te kan ontvang, vir my om dit te kan ontvang uit sy hand, moet ek 'n sagte hart hê. Eerst toe dat God my een hart gee, en een weg, dat ek vat net een weg, daar is net een strategie in my leven, en dis Jesus die weg. So het ek wat, my boek my sis, as jy een hart het, as jy een weg het, gaan jy altyd respect vir God hê. Jy sal altyd respect vir God hê. You will fear his name, die vrees van die Here, is om af te wyk van die kwaad. Dis die wysheid van God, die vrees van die Here. You will know how to respect God from a place of worship, from a place of humility. Dit sal jou lewe wees. En as jy dit toelaat, my broer, my sis, as jy hoor met hart, if you hear with your heart, dan gaan 'n respek vir God wees en vir wat hy sê. God het so gesê, is klaar. Die D.L. Moody sê, God said it, I believe it, that settles it. Eish, groot statement. Maar mag die vrees van die Here op my en jou wees. Respek vir God en sy naam. En dit is wat God doen, wanneer daar stabiliteit in jou is, wanneer jou fundamente reg is. Een weg, een hart. Here, kom doen dit in ons. Ons vertrou U daarvoor, Vader, asseblief. Asseblief, Here, ons het U hulp nodig. Here, ek bid dat U elke hart in hierdie plek sal aanraak. Here, dat U vir ons elkeen so sal aanraak, dat ons sal verstaan hoe om 'n verskil te maak. Dat ons sal verstaan, Here, wat om te doen, wat om nie te doen nie. Ons gee die eer, die lof en aanbidding. Word verheerlik in deur oor ons lewens. Ons vra dit in Jesus naam. En ek vra Heilige Gees in besonder vandag, dat U ons so sal aanraak, selfs as ons die nagmaal gebruik, Here, wil ons vandag verklaar, ons het die voorreg van U teenwoordigheid as gevolg van die bloed. Die grootste voorreg, deur die bloed van Jesus, dat U Heilige Gees ons gees wederbaar het. Die grootste voorreg, dat Vader, dat U ons beloof het, dat U Gees sal by ons bly, totdat ons Jesus sien, van aangesig tot aangesig. Ek vra Heilige Gees, help ons om ons harte te ondersoek, om met respek die nagmaal te gebruik. Want ons U dood verkondig, deur die nagmaal. In Jesus naam. Amen.